'n skoolhoof het my genader en gevra dat ek moet asseblief, ek was daai tyd die bevelvoerder van die narkotika bureau, en hy het my gevra om met sy kinders te kom praat oor dwelms, hoe dit lyk, en jy weet waar kry jy dit? Toe sê ek van nee, ek sal dit nie doen nie. Dit help nie, ek gaan om met kinders te praat nie, want hulle weet precies waar dit gekry word, waar, jy weet wat die name is, hoe dit lyk, so ek gaat niks vir hulle sê nie, en teendeel, gaat hulle my eindelijk sit en uitlag. Toe vraag ek van asseblief, kryf my die ouers by mekaar, nou kan ek met die ouers daarover praat, en ek voel, dit is al, hoe ons gaan vorentoe beweeg. Eerst het hy gesê, jy weet, hy sal daar oor dink, my laat terugkom na my toe, en gesê, hy gaan die ouers by mekaar kry, en dit is die datum. En ek moet sê, Pierre, daai aand, toe ek in die skoolsaal instap, toe sit daai skoolsaal van hoek tot kant vol. Wat vir my een baie goeie teken is, want mense weet nie altyd wat aangaan nie, hulle verstaan dit nie altyd nie, jy weet, hulle hoor maar wat kinders sê, en hoor maar wat ander mense partykeer sê, en toe het ek vir hulle die feite gebring, juist oor die nachtklaps waar ons is. Voor die tyd, het ek my mense gestuur en hulle het gaan video-opnames maak van wie laai kinders by nachtklaps af. En ek het ook mense gekry sekere aande om die nachtklap in te gaan, te deursoek. En jy weet, hulle het allemaal het lee op die grond en neem ons video's. En wie wat meer as 3/4 van die mense binnen die nachtklaps is kinders geweest. Ek het toe hierdie videomateriaal vir hulle gewys en met hulle gepraat daaroor. Ek sê, jy weet, jou kind sê vir jou, daar word nie drank verkoop nie wat die waarheid is. Daar is net water wat daar verkoop word, want ekstasie en drank loop nie saam nie. Juist met die energie wat daar by betrokke is. En jy weet, hulle dans heel nacht en hulle, as hulle by die huis kom, is daar ook te veel energie. Die ouers kom het nie achter nie. Want hy gaan na sy kamer toe en daar lê op sy bed en hy het oorfone aan en hy luister na musiek en hy lê op die bed en rondrol. En toe het ek met hulle begin praat daaroor van hoe ken jy jou kind? Wat merk jy op? Hoe sien jy, hoe kom jou kind by die huis? Wat sien jy, wat is sy mood swings? En kyk, tieners, ek en hulle gaan ons maar deur sekere stappe in hulle in daai tyd as tiener, maar daar is goed wat lelike afwykings het. En ek het vir hulle gevra of hulle die type afwykings sien. Het eerstens, hy begin een slordig raak. Hy bad nie so baie nie. Hy het altyd 'n verskoning vir iets. Hy gaan uit en dan kom jy achter, hy praat nie die waarheid nie, of hy of sy, wat het ook al mag wees. Die skoolwerk gaan achteruit, as hy by aan sport deelgeneem het, sien jy ook, hy begin ook nie meer deelneem aan sport nie, hulle begin in sulke klein groepies, die wat allemaal nou in die selle richting beweeg met het, begin in sulke klein groepies saamstaan, en weet jy, Peer, wat tot my verbasing, daai volgende vrydag aand, toes daar niemand by daai nachtklap, ouers het net nie meer hulle kinders soen toe gevat nie, in die tyd wat ons nou leef, as ons weer net as gemeenskap en ouers net kan saamkom, saampraat, hande vat, kan ek nou vir jou sê, dat ons probleme in die skool gaan al hoe minder raak, met betrekking tot dwelms. Jy weet, op hierdie stadium, ek praat met iemand wat 'n skoolhoof is, wat sê, hy is eintlik raad op, om te sien, hoeveel van die kinders in die skool gebruik dwelms. En hoe rebels hulle is. En ek meen, dis ook 'n teken wat jy optel van rebellie. En as ek praat van rebellie, ernstige rebellie. My laaste project voordat ek bedank het uit die polisie uit, is daar 'n smokkelaar, en ek bedoel internasionaal, wat dwelms ingebring het Suid-Afrika toe op baie, baie groot skaal. En uit Swaziland uit het hy geopereer. En dan het hy natuurlijk baie, jy weet, persele gehad in Suid-Afrika wat hy gekoop het met dwelmgeld. En hy het 'n miljoen rand daai tyd op die kop van 'n aanklaer gesit. En een van die agente het dit agtergekom, hy het met my kom praat. En toe ek begin kyk na hierdie man, Peer, toe is hy al 16 jaar geondersoek. En hulle kon eintlik niks teen die man kry nie.
Jy weet, daar was net nie genoegsame getuienis. En die ondersoek is vir my gegee en ek het 'n span mense saamgestel en ons het hande gevat en ons het vir die Here gevra help ons. Van die dag wat ons hom gevra het totdat daai man gevang is en in die gevang en in die toegesluit is, is 12 maande. Jy weet sy huis wat ons deursoek het in Swaziland, daar was soveel geld. As ek vir jou sê in $100 note, ponde, rande, en dan praat ek van kamers wat vol is van hierdie goed is. En dan hy sekere mense ook in die polisie voorsien daai tyd. En ook, en ek praat nou van 1998, 99, 2000. Het hy mense in die polisie voorsien en mense in top range en ook in die regering. En hy is beskerm. En jy kan natuurlik dink, wat 'n moeilike tyd het ek en my span gehad om voor te gaan teen hierdie man. Ek was byvoorbeeld weekliks ingeroep van Natal af Pretoria toe, waar die kommissaris met my oor hierdie goed gepraat het. En ek kon net nie alles op die tafel sit nie, omdat ek geweet het wie staan agter dit. En op die einde van die dag is hierdie man gearresteer, hy het voor die hof gekom, hy skuldig bevind, die eerste batebeslagleggingssaak ooit in Suid-Afrika was toe met daai man se saak. So ons het geskiedenis gemaak in Suid-Afrika daai tyd, ons het op al sy bates in Suid-Afrika, dit was op nasionale televisie, in 2001 waar al die goed op beslag gelê is deur die polisie of deur die howe en daai goed is op veiling gekom. So dit was vir my 'n groot ding geweest om hierdie ou uit die pad uit te vat en dat kinders nie meer daai dwelms kon kry. As ek vir jou sê groot slag, hierdie ou het met groot dwelms groot hoeveelhede geopereer en dit is afgesny. Daarna in 2001 het ek bedank uit die polisie uit na 28 jaar en ek het toe in die privaat sektor. En tot vandag toe weet ek dat hierdie sy uitstekende saak gewees. Jy weet, vir my 'n smokkelaar is 'n massamoordenaar. Dis hoekom sien. Jy weet, ek weet nie of mense al gesien het hoe lyk iemand wat aan 'n oordosis dwelms het. Jy gaan kyk hoe lyk sy arms, is gevrot. Hy het snymerk, hy's vuil. Hy sterf nie in 'n hospitaal in 'n mooi bed nie. Hy lê daar, as ek dit kan noem, in die gutters. In die vuil. Hulle gooi hom eintlik daar weg. My mense het 'n vrou gearresteer wat 'n lektor was by universiteit met LSD. En sy het onder studente het sy LSD verkoop. En die dag toe ons toeslaan op haar by haar huis, toe kry ons LSD. Maar sy is nie getroud nie, sy het 'n 14-jarige dogter. En ek het bietjie met haar gesels oor haar dogter en toe sê sy blaatant net vir my gesê dit het niks my uit te waai nie, dis haar lewe. Dis haar kind, sy sal haar kind groot maak soos sy. Sy het voor die hof gekom, sy het borg gekry en hulle verhuis toe Johannesburg. En weet so elke nou en dan moet sy terugkom vir 'n verskyning en dan is sy weer uitgestel. En een oggend toe kom, een saterdagoggend toe kom ek van 'n manne byeenkoms waar ek bietjie gepraat het wat ek nou nog doen. Ek motiveer mense en ek motiveer manne juis in die tyd wat ons nou is. En my selfoon ly en ek antwoord hom en ek hoor net 'n geskreeu aan die ander kant, 'n geskreeu. En ek vra wat gaan aan, wie praat, en sy sê toe haar naam. En sy sê ek moes vir jou geluister het. My dogter is gisteraand dood aan 'n oordosis dwelms. Jy weet, ek het daai kind gesien, 'n pragtige dogter. En sy is toe aan 'n oordosis. Daai moeder, daai vrou het teruggekom en sy sê sy het baie berou. En sy het begin 'n werk onder kinders om ouers te help. Juis wat in sulke probleme is. Ek dink die grootste hoeveelheid mandraks wat in Suid-Afrika gekom het daar in 1994 het ook so via Indië gekom, ons het dit geïnfiltreer en hulle het die goed deur Afrika gebring.
Dit het nie net ingevlieg of per boot ingekom. Ja, baie van daai goed het ook per bote ingekom of ingevlieg. In tasse wat hulle versteek, jy weet, met klere in en die tasse is het kompartemente ingehaal wat hulle weer mooi toegemaak het. Dit gebeur. Maar hierdie spesifieke een, weet ek het ons omtrent 6 maande op, wat ons al op gewerk het. Goeie werk gekry het, goeie inligting gekry het. En dit was 'n groot syndikaat van Durban guns. En ek was die oggend op Babanango met my mense en ons het daar operasies gedoen wat ons gewerk het van 'n plaas af. En wie daai oggend het ons as 'n groep manne saamgestaan, ons het hande gevat en saam gebid en vir die Here gevra om ons te help en deur te dra. En ek moet vir jou sê, Peer, dit gaan nie oor my nie. Die Here het ons werklik deurgedra in hierdie ding. En nadat ons gebid het, toe lui my selfoon en die ou van Swaziland, een van my bronne sê vir my, hoorie, daai goed is nou op pad. Hy het gesien hoe word dit ingelaai in 'n trok en die syndikaat is ook daar. Hulle het samples gevat wat hulle by hulle het. En weet jy wat, ek sal dit nooit gemaak het tot op Colel nie. Die tyd. En ek bel iemand by die grenspos wat ek ken en wat ek toe kom vertrou en ek sê toe vir my, as daai twee voertuie deurkom, jy soek asseblief die syndikaat se voertuig dadelik. Kyk of jy goed by hulle kry, dan hou jy die trok, jy vat dit vir my na die weermagbasis toe. Nou as jy uit Colel uit ry, Peer, is dit omtrent 25 km reguit pad. Van die grenspos af tot by 'n T-aansluiting links, gaan jy Durban toe, regs gaan jy Pongola toe. En die weermagbasis is omtrent so 8 km van die grenspos af gewees. Maar daar's geen teken gewees of aanwysing dat daar 'n weermagbasis nie. Dis 'n tweespoorpad wat afloop en omtrent so 6 km daar in die veld daar was die weermagbasis. Ek vra toe vir die man, "Vat hierdie almal net so, ons kry julle dadelik. Kom daarso. Daar is die syndikaat. Ken hom, sien hom." Die man wys vir my wat hulle albei hulle gekry en ons begin die trok te deursoek. En dit is 'n trok wat materiaal op verskriklike baie rolle materiaal, jy weet daai lang is en nie ons daai voertuig deursoek en niks gekry. En ek vra vir die bestuurder, ek sê vir hom, sê bietjie vir my, het hierdie man met jou gepraat? Hy sê ja, hierdie man het met my gepraat. Hy wou 'n klomp karton 'n bokse op my trok laai en hy kon nie vir my papiere gee nie en ek het net vir hom gesê ek laai dit nog. Hy sê ek sal dit nooit doen. En ek stap weg van daai trok af en ek sê Here asseblief, ek vra vir u, moenie laat hierdie dwelms tussen ons kinders kom. En Peer, seker 5 minute daar terwyl ek nou staan en kyk, hier kom 'n international trok met twee containers in hierdie twee spoorpad aan. En hy ry in die basis in en ons maak die container, ek maak die container oop en daar kry ons die dwelms aan die agterkant van hierdie container. En ek het nou nog foto's van ons manne wat by dit sit. Bokse wat daarop staan, Swaziland en al die klas van goeders. En ek stap na die bestuurder toe en ek sê van, luister, sê bietjie vir my, hoekom jy hier uit? Hy sê nee, daar het 'n verskriklike groot soldaat in die pad gestaan wat vir my gewys het dit moet hê. En ek roep die bevelvoerder van die basis en ek sê vir hom, hoorie, waar's al jou manne? Hy sê nee, al my mense is hier. Ons wil jou help. Dis hoekom ons hier is. Ek sê, hoor wat sê hierdie man? Ek sê, tell this colonel what you've told me. And I see there was a big soul standing in the road directing that I need to come in here. En die bevelvoerder sê vir my, hoor hier, so staan, ons het nie so groot man nie. Het God 'n engel gestuur, glo ek met my hele hart, om daai man in te laat ry reguit na die Leeuwse Berg. Dit is vir my een van die wonderlikste dinge. Jy weet, om te weet, daar was druk op ons, maar elke keer was daar 'n baie goeie einde.